Goeiemôre. Baie welkom by ons oordeenking vanoggend. Kom ons lees uit Daniël hoofstuk 1 vers 6 tot 7. Ons tema is 'n nuwe naam. Onder die Judeërs was daar Daniël, Hanania, Misael en Azaria. Maar die hoofpaleisbeampte het vir hulle ander name gegee. Daniël is Beltsaser genoem, Hanania Sadrag, Misael Mesag en Azaria Abednego. 'n Nuwe naam. 'n Naam is baie meer as net 'n etiket. Trouwens, ek en jy is ons name. Wanneer jy aan iemand wat naby aan jou is dink, dan dink jy mos nie aan 'n etiket of die letters waaruit sy naam bestaan nie. Maar jy dink aan daardie persoon wat daardie naam dra. Die vier jong manne se name word spesiaal genoem: Daniël, Hanania, Misael en Azaria. Dit is nogal opmerklik dat elkeen van hierdie name iets weerspieël van hulle herkoms. Hulle eie ouerhuise. Dit is mos wat ons as ouers wat vir ons kinders name gee. En nie net by registrasie by binnelandse sake nie, maar ook die tyd toe ek en jy vir hulle name gegee het, blyk daar iets spesiaals van ons as ouers se verhouding met die Here. Die God wat hom persoonlik aan ons kinders sowel as ons ouers verbind het. Luister na elke naam. Daniël, God het reg verskaf. Hanania, die Here het hom ontferm. Azaria, die Here het gehelp. Misael, wie is soos God? Uit al hierdie name is dit duidelik dat al hierdie ouers in die geloof aan hierdie Here en God verbonde was en onder leiding van die Heilige Gees hulle hele lewe aan hom verbind het en ook hulle kinders voortdurend opgeroep het om naby aan die Here te lewe. Daarvoor het hierdie ouers hulle uiterste bes gedoen om hulle seuns in die 14 jaar wat hulle in hulle huise gewoon het, dien ooreenkomstig te onderrig. Kan ek en jy van dieselfde getuig? Het ons van kleins af ons kinders binne in 'n lewende verhouding met die Here grootgemaak, sodat wanneer hulle aan hulle name, aan hulle wese dink, selfs so lewe dat hulle heeltyd aan hom dink en uit hom lewe. Ons moet weet dat die opponent van die Here, naamlik die duiwel in die wêreld, net mooi die teenoorgestelde wil doen. Vandaar dat die paleisbeampte nou vir hierdie vier jong seuns nuwe name gee. Dit gaan nie meer oor die maklik verstaanbare Babiloniese name as sodanig nie. Nee, die jong manne word nie net opgelei in die taal en die kultuur van Babel nie. Inteendeel, hulle moet hulle ou agtergrond heeltemal vergeet. Hulle moet hulle rug eintlik daarop draai. Babel moet voortaan die pas aangee en nie meer die God van die verbond met wie hulle in 'n lewende verhouding staan nie. Hulle moet 'n hele nuwe wese kry. 'N hele nuwe stel lewensbeginsels en 'n lewensgees kry. Watter naam dra ek en jy? Watter lewensgees lei vir ons? Toch kan ons weet dat die Here Jesus deur sy woord en sy gees van my en van jou nuwe mense maak. Hy gee vir ons nuwe name, 'n nuwe wese. Hy verwyder deur sy woord en gees die ingesteldheid van ons menslike sondige natuur wat daarna streef om die wêreldse begeertes na te strewe. Hy gee deur sy woord en gees 'n nuwe ingesteldheid wat ons help om die dinge daarbo te soek. Wat is jou naam? Wat is jou geestelike wese? Hoe poog ek en jy
om ons nuwe identiteit midde in hierdie gebroke wêreld uit te lewe. Kom ons vra hom om ons harte en ons hele wese te vernuwe. Ons Vader wat in die hemel is, ons dankie vir die voorreg dat ons U kan ken. Ons dankie vir die voorreg dat ons met U in 'n nuwe lewende verhouding kan staan. Help ons om ons wese, ons verhouding met U ook uit te lewe. Ons vra dit om Jesus ontwil. Amen.